Na alles wat ons gesacrifice het, ek het gedink ons verstaan mekaar. Maar Nazim gooi een vieslike comment en skielik dink jy ek is shallow en materialistic. Okay, fine. Maybe is it oor ek bang is. En insecure. Maar jy moet verstaan hoekom. Is oor ons laaste break-up. Dit was nie oor my of jou nie. Ek was gemanipulate. Deur my auntie en freaking Tim. Ja, maar jy en Nazim het ook iets aangehad. En toe sê vir hom vir Tim gedra. Want ek was nog getroud. Ek het gedink ek kan my marriage red. Kyk jy my regtig so vlak? Dat jy dink ek het Nazim gelos om Tim 'n beter job het. Okay, kan ons die hele talk net reset? Ek was nie reg vir 'n confrontation. En maybe is jy ook nie reg vir my nie. As iemand soos Nazim jou so maklik met leeg stories kan poison, dan het ons 'n probleem. 'n Major een.